Welkom by hierdie sessie. Vandag gaan ons die tipes bankrekeninge ondersoek wat regspraktisyns in Suid-Afrika moet gebruik kragtens die Wet op Regspraktyk 28 van 2014 en die toesig van die Regspraktykraad. Hierdie rekeninge is ontwerp om deursigtigheid, etiese finansiële bestuur en die beskerming van kliëntfondse te verseker. Die eerste en belangrikste rekening is die trustrekening. 'n Trustrekening is 'n spesiale rekening wat deur regspraktisyns gebruik word om kliëntfondse te hou wat vir 'n spesifieke doel bedoel is, soos die skikking van 'n saak, deposito vir regsdienste of uitgawes. Hierdie rekening moet apart wees van die prokureur se besigheids- en persoonlike rekeninge om misbruik van kliëntfondse te voorkom. Die praktisyn moet die trustrekening streng in ooreenstemming met die kliënt se instruksies bestuur. Ingevolge die Wet op Regspraktyk word regspraktisyns vereis om akkurate rekords te hou en die rekening gereeld te balanseer. Wanbestuur of ongemagtigde toegang tot hierdie rekening is 'n ernstige oortreding van professionele etiek en kan lei tot dissiplinêre stappe deur die Regspraktykraad. Voorbeeld: 'n regsfirma ontvang 'n deposito van 'n kliënt vir komende litigasie. Hierdie deposito word in die trustrekening geplaas en slegs vir die beoogde doel gebruik, hoffooie, deskundige getuiefooie. Volgende het ons die sakerekening. 'n Sakerekening word deur 'n regspraktisyn gebruik om die firma se bedryfsuitgawes, soos huur, salarisse en ander administratiewe koste, te bestuur. Hierdie rekening is anders as die trustrekening, aangesien dit vir die prokureur se professionele inkomste gebruik word. Regspraktisyns word verbied om kliëntfondse wat in die trustrekening gehou word, te gebruik vir sakeverwante uitgawes. Die sakerekening moet ook deursigtig hanteer word, met duidelike dokumentasie van alle transaksies, soos vereis deur Suid-Afrikaanse wetgewing. Voorbeeld: 'n regsfirma mag deponeer die regskoste wat aan kliënte in die besigheidsrekening gehef word, waaruit die firma sy bedryfskoste betaal. In sommige gevalle kan regspraktisyns 'n genomineerde of beleggingsrekening namens kliënte oopmaak vir die belegging van fondse wat in trust gehou word. Hierdie fondse moet bestuur word volgens die kliënt se instruksies en wetlike vereistes om te verseker dat enige rente of wins wat uit die fondse verdien word, behoorlik verantwoord en aan die kliënt of trust toegeken word. Voorbeeld: 'n regspraktisyn mag 'n kliënt se fondse in 'n vaste deposito belê as deel van 'n langtermyn finansiële strategie met die kliënt se toestemming. Kortliks, regspraktisyns in Suid-Afrika moet trustrekeninge, besigheidsrekeninge en genomineerde rekeninge noukeurig bestuur om wetlike nakoming, etiese standaarde en die beskerming van kliëntfondse te handhaaf. Deur deursigtigheid, verantwoordbaarheid en streng rekordhouding te handhaaf, verseker hulle vertroue in die regsberoep en beskerm die finansiële belange van hul kliënte.